Môre sê Radio Fynbos luisteraars, die woord kom uit Deuteronomium 33 vers 25 en dit staan hier dat die Here ons sal gee skoene van yster of van koper in hierdie dae om ons sterk te maak. Ek lees hom vir jou in die King James vertaling. Thy shoes shall be iron and brass, and as thy days, so shall my strength be. Nou elkeen van ons kan seker wees dat God ons sal aantrek aan ons voete, die skoene op die plekke waar hy wil hê ons moet loop. Ons kan nie oor rotsagtige gedeeltes met hoëakskoene loop nie, en tog sal army bootse ook nie goed lyk waar ons wel hoëakskoene moet dra nie. Net soos wat die Here ons herder is en hy ons lei met sy staf en met sy stok, sy staf waar hy ons baie keer uit skeure uithaal, uit plekke uithaal, waar hy vir ons nader trek na hom toe, en met sy stok, daar waar hy die vyand wegkeer van ons af, om ons te beskerm. Nou, ons het skoene van tye van benoudheid, wat hierdie woord is van Psalm 112 vers 7, waar hy sê ons hoef nie te vrees vir slegte tyding nie, want my hart kan gerus wees en vol vertrou op die Here. Baie keer dan kan mens hoor mense sê, dinge gebeur in dries. Dinge gebeur nie in dries nie. Ons moet kom by daardie plek om te weet dat my hart gerus kan wees en vol vertrou op die Here. Ek hoef nie as 1 of 2 goed met my gebeur het, uitkyk, wat gaan die derde iets wees wat gaan gebeur nie. Dan is daar ook skoene in hartseer tye, tye wat ons dink dit sal net nooit ophou nie. Hy sê in Psalm 30 vers 12, U het my weeklag verander in 'n koordans, U het my roukleed losgemaak en my met vreugde omgord. En daar sal hy vir ons daardie skoene gee, wat in 'n koordans mee gedans kan word. En wanneer ons twyfel deurgaan, dan kan ons maar die skoene aantrek, om die bereidwilligheid te hê om hierdie evangelie van God te verkondig oor ons eie lewe, dat Jeremia 29 vers 11 sê, die Here weet wat hy vir my beplan het, dis voorspoed en nie teëspoed nie, dit is 'n hoopvolle toekoms. En dan is daar daardie dae waar mense net my aanhou teleurstel, en my antwoorde en my planne naderhand min raak. Hy sê vir in Jesaja 30 vers 15, as jy op hierdie klipperige grond moet loop, sê die Here vir jou, dan sal jy terugkeer in rus, in stil wees en vertroue, sal jou krag wees. Dan is dit net daardie skoene wat jy sal aantrek, net van om te gaan staan op daardie plek en te weet, maar die Here sê net vir my nou, ek moet rustig raak. En dan is daar krisistye. In Jesaja 28 vers 16, wat hy vir jou sê, hy het jou gegrondves, jy moenie haastig wees nie. En baie keer kan ons in oorhaastige tye emosionele besluite maak, wat nie goed sal uitloop nie. En dan trek ons die verkeerde skoene aan. As ons die skoene aantrek van om nie haastig te wees nie, mooi te hoor wat die Here ons inlei, dan sal dit ook met ons goed gaan op hierdie pad. So, hoe lyk dit vanoggend? Wat lê voor jou? Moet jy oor berge gaan? Moet jy deur dale gaan? Moet jy deur riviere gaan? Moet jy deur water gaan? Moet jy in 'n dansplek ingaan? Watter skoene lê vir jou voor, wat jy kan aantrek vanoggend? Nou kan ons daaraan dink, dat Jesus aan daardie kruis gegaan het, kaalvoet, waar sy voete deurboor was, sy bloed vir jou gevloed uit sy voete uit, sodat jy vanoggend kan kom, en enige skoene kan uittrek, waarmee jy op mense trap, in wrokke en in kwaad. Dat jy vir die Here kan sê, Here, trek my daardie skoene aan asseblief, van vergifnis. En dat jy ook kan toelaat dat die Here vanoggend jou skoene uittrek, en jou voete was,
net soos wat hy sy disippels se voete gewas het, sodat jy ook kan gaan dien in hierdie dag, met wat hy jou voorstuur. En dan ook, dat jy kan aantrek die skoene van genesing, dat jy vanoggend kan weet, elke tree wat jy gee, as jy glo, dat deur die wonde van Jesus daar vir jou genesing gekom het, sal jy tree vir tree in daardie genesing begin stap. Here, baie dankie, dat U my deur en deur ken, en U weet, Here, wat vir my voorlê, watter pad, trek U my asseblief die skoene aan, om die bereidwilligheid te kan hê, om die evangelie, die goeie nuus, te kan dra. Laat my voetstappe 'n aangename klank sal wees in die geestesrealm. Dankie Jesus. Amen.